In die begin was die woord daar, en die woord was bij God, en die woord was zelf God. Hij was reeds in die begin my God, en alles het daarom tot stand gekomen. Nie een enkele ding wat bestaan, het sonder hom tot stand gekom nie. En in hom was daar lewe, en die lewe was die lig vir die mense. En dis my voorreg om jou vanoggend te groet in sy naam, die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Gees. Amen. Ons wil so oomblik vanoggend in die diens gebruik, dis ook om ons al drie voorsit, is om sommer bietjie vir julle te vertel van alles wat hierdie afgelope jaar in ons gemeente gebeur het, om sommer so bietjie die laaste groot sonderdag voordat ons in Advent ingaan te gebruik, om sommer ook vanoggend bietjie dankie te sê oor alles wat die Here ons mee seën. En ons het 'n wonderlike jaar agter die rug. Ons het so paar keer die afgelope maand op 'n klomp plekke het ons predikante bietjie vir ons leiers en ons personeel en so vertel van alles wat in die gemeente gebeur, en toe sê die kerkraad vir ons, maar julle moet dit dalk bietjie iewers vir die gemeente ook sê, want mens besef nie altyd hoe wonderlik en al die goeders is wat hier by ons gemeente aangaan het in die jaar nie. Nou mens kan eintlik nie alles wat in die jaar gebeur sommer so in 10 minute vertel nie, maar ons het gedink ons sal daarom so klompie hoogtepunte vertel en so bietjie van 'n terugblik gee oor 2018, om sommer net so bietjie vanoggend ook vir die Here dankie te sê vir alles wat hy met ons hierdie jaar gedoen het. Nou ons het die jaar begin en ons het hierdie jaar nogal gefokus op hierdie tema, hy moet meer word en ek minder, en ons hoop dit was vir jou een goeie reis om hierdie jaar sommer gereeld daaraan herinner te word. Ons het volgende jaar een nieuwe tema en ons focus op een nieuwe concept, ons gaan dan nie iets daarover sê, maar ons het hierdie jaar nogal gedink, dit is wat die Here vir ons leer, nee, dat ons minder raak en hy moet meer raak in ons leven. So klomp mense het gesê, dit het hulle nogal getref om dit gereeld daaraan herinner te word. Sommer klomp goedjies wat die jaar gebeur het, groot hoogtepunte. Ons het februarie maand het ons gesinskamp gehou, hele klomp mense was saam weg, ons gaan het volgende jaar weer doen. Ek jou net gaan help. Ons het Bybelskool in die gemeente, dit was elke keer tussen die twee eredienste gewees, en ons het verskillende sprekers gehad wat het kom aanbied het. En ons het nuwe intrekker bijeenkomste gehad, waar ons al die nuwe intrekkers by mekaar gekry het, hulle voorgestel het aan ander gemeentelede, sommer net bietjie vertel het vir wie ons is en wat ons doen. Elke tweede maand het ons ook 'n senior oggend, ons noem dit die oulikstes oggend. Toe ek hier begin het in die gemeente, het hulle vir my gesê hulle wil asseblief net nie medisyne en dokters en hoor dat hulle amper gaan doodgaan nie. Hulle wil 'n lekker kuier oggend hê. So elke tweede maand kuier ons saam en ons dans saam en ons het kunstenaars en daar's sommer net 'n paar foto's van dit. Baie ekstra jeepvervangings het gebeur sedert hulle begin saam dans. En een van die ander goeders, julle weet ons het gereeld teateraanbiedings op Vrydag aand. En ons het 'n hele klompie theatervertonings gehad hierdie jaar. Volgende jaar ook 'n klomp. Amanda Strydom kom volgende jaar hier by ons optree en klomp ander mense. So ons theaterbediening het 'n goeie jaar agter die rug gehad. Dan het ons ook die biddag vir vroue elke jaar en dis 'n lekker oggendtee wat die vrouens saam het. En ons het 'n klomp projekte gehad vir die kleintjies. Hierdie was die oorslaap of die fliekaand gewees. Ons het ook 'n oorslaap aand gehad by die kerk vir die bietjie ouer kinders. Dit's baie baie lekker gewees. En Paasnaweek het ons die kruisiging en opstanding gevier. Dit was 'n baie mooi pragtige geleentheid. Wouter het gepreek. En toe het ons Pinkster gehad. Hierdie het nou alles gebeur terwyl Karen natuurlik nie hier was nie. So ons het Pinkster gehad. En so aan ons het by Pinkster het ons 'n klomp goeders gedoen, het 'n wonderlike tyd gehad, onder andere het ons die produksie opgevoer, Cello vir Hemelvaart, wat ons weer in Oktober herhaal het. Volgende jaar se Pinkster werk helemaal anders, omdat die datum soveel anders is volgende jaar, so ons het 'n baie goeie week wat ons bietjie vroeër in Mei maand gaan hou volgende jaar rondom Pinkster. En ons het 'n klomp uitreike gehad hierdie jaar, onder andere ook by Wet Nose, waar die tieners bietjie gaan help, ons 'n klomp kleintjies ook by, maar meestal die tieners het ons bietjie saam met die honde gaan stap het en sommer net bietjie liefde gegee het vir die diere. En Wouter het weer vir die gemeente 'n donkie gekoop. Nee, dit was laas jaar. Hier goed hierdie jaar vir die gemeente. Hier goed hierdie jaar vir die gemeente 'n donkie gekoop.
En juli maand was ons ook bezig, soos wat ons laatste week bykie gedeel het, was ek 40 van ons in die gemeente het in die Camino gaan stap in Spanje, en terselfde tyd was daar ook een fietstoer. Ja, ons is Harry Smith toe gewees, dit was eigenlijk heerlijk geweest, ook een klomp verschillende uitreike gedoen daar so, en ek het ook in die eerste dienst gesê, dit was een baie suksesvolle uitreik geweest, want net een kind het van die bakje afgeval in die vieren. Hy is hier. Okay. Hy is toch hier, hy is daar. Oh, ja. En dan, ander ding wat ek nie altyd weet of die gemeente dit besef nie, is wat alles hier gebeur, wat rondom ons gemeenskapsprojekte gebeur. Een van hulle is ons kindskool, daar is oor die 100 leerlinge, wat by ons kindskool muziek neem, en drama neem, en dans, en instrumentatie leer speel, en hulle het gereeld kindskoolconcerte hier by ons in die gemeente, en hier kom vir daai rede eintlik 'n klomp mense wat nie in die gemeente is nie, wat hier by ons gemeente kom as gevolg van die kindskool. En dan weet julle, ons het in Augustus ons groot gemeentefeest gehad, die grootste nog oor die 2000 mense op die terrein gehad, en volgende jaar gaan ons een groot gemeentefeest hou, saam met een muziekblyspel, en hier is sommer een mooie foto van die aand, wat van die rommeltuig afgeneem is, om sommer vir jou te wys hoe mooi dit gelyk daar. En ons het een baie lekker kuier aand, so by die tieners gehad ook, net na die feest, ons was so omtrent 100 tieners gewees die aand, die is so nie allemaal van ons gemeente nie, maar heerlik saam gekuier en speletjies gespeel, Mechanical Bull saam gebraai. En net daarna een seekamp, en het was baie beter as wat het lyk, beloof, maar was een wonderlijke geleentheid waar ons vir hulle geleer het om nie so zombies te lewe nie, en dat Jesus moet opstaan in jou lewe. En ons het retreat gehad vroeger in die maand, een klompie mense is al by Origins gewees, en so daar was een hele klomp gebeure. Die andere ding wat hierdie jaar gebeur het, wat ons heel wat anders ter aangepak het, is ons eredienste. Ons doen baie moeite met ons eredienste. Julle weet van die tweede helfte van die jaar of het ons baie ook gemaakt met mooi te maak hiervoor en soan, rondom eredienste. Min mense weet het, maar ons hou 208 eredienste in een jaar in die gemeente. Wat rolweg beteken, ons spreek so tussen 60 en 70 keer een jaar, elkie van ons. So daar is baie eredienste in die gemeente wat gehou word, nie net op 'n Sondag hier nie, maar ook by verskillende plekke in die gemeente. Ons kwartaalgidse wat ons aan werk, wat ons help met ons reekse, was deur die jaar. En hier was byvoorbeeld as Woensdag. Daar was Karen. Ek wil graag hierdie hoor. Nee, ok. Is net vir Karen gelukkig op kraamverlof gegaan. En dan daar aandienste, ons hou aandienste ook. Ons het by die aandienste baie, ons het hierdie al bietjie geëksperimenteer, verskillende type style aandienste aangebied, hierdie is nou spesifiek die akoestiese diens, maar ons het ook meditatiewe dienste aangebied, eintlik met baie groot sukses. En ons het in Mei maand die hele uitreik maand gehad vir die tieners, wat ons genoem het Tag Mei, en ons het 'n klomp wonderlike oulike dingetjies gedoen daar. Ag, sommer 'n klompie reekse, die gras wat groener is aan die ander kant. Ons reaksiereeks in September waar ons bietjie gepraat het oor hoe reageer jy op God se genade, wat beteken geloof, alternatiewe stories skryf, en volgende week ons Kersangdiens wat voorlê, wat nog op pad is. Wat was nie hierdie jaar in Tygerpoort gemeente? Daar was 'n klomp goed wat dieselfde was en wat gebeur, maar wat was heeltemal nie? Leon was nie onder andere, en het ons span by aangesluit. Marco het hierdie jaar sy gemeentejaar gedoen hier by ons, en sal waarskynlik nog volgende jaar een bietjie by ons betrokke wees. Ons het in die 8-uurdienste, het ons klassieke instrumentaliste, wat elke Sondag saam met ons speel, wat maak dat die muziek eindelijk ongelooflik is, en albei ons dienste. Ons het aan ons webtuiste gewerk, die hele webtuiste het verander, en dit wat die webtuiste vir lidmate bied, het ook verander in die sin dat jy kan al die media daar kry, kan die preke daar luister, jy kan afkondigings daar sien. Ons het hierdie jaar ons e-communicatie wat op Vrydag uitgaan ook verander, herverpak, heringedeel. Ons het ons YouTube kanaal verander, waar jy klomp goeders kan kry as jy nog nie daar was nie. Ons eredienste, ons afkondigings, ons onder andere daar, ander video's, ons Facebook bladsy.
Die infoblad wat jy op 'n Sondag kry, totaal en al in Januarie verander, die hele formaat daarvan het verander. Ons het ons afkondigings verander, dat jy nie na ons hoef te luister nie, maar na die video kan kyk en dat dit uitgestuur word op 'n Vrydag. En Christa en Wouter hulle het kwaliteit tyd hierdie week, ag hierdie jaar begin wat 'n weeklikse ding was vir gesinne met klein kinders. So dis 'n video wat jy kyk en dan kan jy dit saam met jou gesin bietjie luister en die vrae na kyk. Wat wonderlik ontvang is. Wouter, hy sommer sê oor die doop. Ons het die doopkursus ook baie, ek sê meer, ek wil nie, laat het klink as die vorige een sleg was, maar ons het dit baie moeite gedoen om die doopkursus niet in vars naar die gemeentelede te bring, naar die doopouwers te bring, en het het eindelijk wonderlijke terugvoer gekry, en ander gemeente wat ons nie gaan noem nie, het baie het gesteel by ons, omdat het so goed is. Ons is trots op. En dan het ons hierdie jaar 2 keer volledige huwelikskursus aangebied, en amper 40 paartjies wat het bygewoon het. Dan op die terreine daar, julle klomp goed verander, dit het so gebeur oor die Julie vakantie, Junie, Julie tyd, is groot werk gewees, klomp grondwerke plaasgevind om ons parkerings op die terrein oor te doen. Ons het omtrent 60 parkerings in die oefening gewen op die terrein. Ons het die hele nuwe terrein daar bo aangelê en het vir ons plaveisel ingesit. Ons het hierdie jaar die atelier en die ou garages van die ou pastorie ingerig, waar ons al ons video werk doen, ons video atelier. En ons het die kerkkantoor, het iemand vir ons oorgedoen hierdie jaar, as 'n borgskap, en ons het die ontvangs verander, en 'n klomp kantore geskep, ons het die nuwe konferensielokaal ingerig, daar is die, saam met die kerkraad, toe ons dit in gebruik geneem het. Dan is daar 'n hele klompie goed wat ons in die gemeenskap by betrokke is. Ek het nou so vinnig gesê, ek weet nie of almal dit altyd weet nie, maar ons het 250 kinders in ons kleuterskool en naskool, wat elke dag hier op die terrein is, en wie se ouers elke dag op die terrein is, wat hier eet. En ons naskool is so vol vir volgende jaar, daar is 'n massiewe lang waglys om nog plek te kry, so gewild is dit. Ek het nou gesê van ons kindskool, wat ook nog omtrent 100 kinders is. Ons het behalwe vir ons gewone gemeenskapsprojekte, omdat ons besluit het, hierdie jaar moet Tygerpoort ook minder word en die gemeenskap meer, het ons 'n klompie goed gedoen. Ons het onder andere begin met 'n borge onderwyser projek, waar ons by Laerskool Boskop 2 onderwysers plaas, wat eintlik wonderlik is, wat 'n klomp mense in die gemeente deur hulle finansiële bydrae moontlik maak. Ons het 'n leesprojek begin vir die kinders met vroeë kinderontwikkeling wat sukkel om te lees by al ons projekte. Ons het hierdie jaar baie mense gehelp uit ons hulpfonds uit. Die hulpfonds is wanneer lidmate spesiaal geld gee vir ander lidmate wat finansieel sukkel, dan help ons gesinne letterlik om kos te koop of om met ander goed op tyd keer gebeur, krisis wat gebeur, dan help ons mekaar in die gemeente deur die hulpfonds. En dan weet julle ook, ons het nou die Chingwega kliniek begin, wat in Maart oopmaak, wat 'n massiewe projek is, ons vlaggeskip projek vir 2019, wat ons mee besig is, en wat ons gaan daar plaas op Kungweni se plek. Maar behalwe vir dit, behalwe vir al die goed wat ons nou uitlig, is daar goed wat eintlik elke liewe dag hier op ons terrein gebeur, wat mense nie altyd besef nie. Mense dink ons dominees werk net op Sondag, maar daar is baie keer goed wat ons in die week doen. Ek en Karen. Soos, ons sien baie mense, ons help baie mense, dat is baie mense wat ons kom besoek en met wie ons 'n pastorale gesprek voer, veral oor huwelike of verlies, of goed wat gebeur met lidmate, begrafnisse, troues, hospitaalbesoeke, en 'n klomp van ons gemeenskapsgoed wat nog steeds aangaan, wat ons elke week mee besig is. Een van die goed wat ons sommer hier kan sê is Kungweni, wat julle ken, wat 'n groot welsynsorganisasie en gemeenskapsorganisasie is, by wie ons betrokke is, se nikkelmark het gister begin, so julle kan gerus hulle ook ondersteun, want ons is daar ook betrokke, Boskop, klomp ander goed wat in die week gebeur, Bybelstudies, aftreeorde, klein groepe, omgegroepe. Ons het oor die 300 nuwe lidmate 'n jaar gewoonlik wat ons besoek by hulle huise.
so baie min mense weet het, maar ons doen eintlik tussen die drie van ons elkeen so 60 tot 80 huisbesoeke een jaar, waar ons by nuwe lidmate uitkom en hulle verwelkom in die gemeente, en heel klomp ander goeders wat ook hier die loop van die jaar gebeur, die senior bediening, jeugbediening, klomp ander goeders, en natuurlijk om die gemeente se dag tot dag goed te bestuur, die personeel te bestuur en so. Miskien net een laaste ding, ek weet nie of jy sommer wil sê in die Karin oor ons thema vir volgende jaar. Ons het ons laas jaar ook nou, of hierdie jaar eintlik ook gekies om een spesifieke thema te hê wat reg deur die hele jaar gaan, en nou in nuwe jaar 2019 is dit lewe in die lig soos hy in die lig is. Dit kom eintlik uit die Johannes Evangelie uit, en dis ons bekende taal in die Nuwe Testament wat gebruik is om te sê, as God in jou is, is daar lig in jou en jy leef daai lig uit. So dit is ons mantra, kan ek eintlik maar sê, vir die nuwe jaar, en ons preekreekse en alles gaan dan ook insluit by hierdie. Ja, so dat is baie nuwe goed vir 2019 en ons is opgewonder daar oor en ons hoop, julle gaan dit saam met ons meemaak. Ek dink die belangrike is net, mens kan nou vir julle lang stories vertel oor die gemeente, maar die van julle wat daarom rondbeweeg in ander vriende se kerkkringe, dit gaan nie noodwendig altyd so goed met die kerk nie. Dit gaan baie keer finansieel baie moeilik. Hier is gemeentes in Pretoria met wie dit regtig moeilik gaan. Daar is gemeentes, ons het hierdie jaar moes byvoorbeeld predikantsposte by gemeentes in ons omgeving minder maak as gevolg van die omgevings wat verander, as gevolg van uitdagings en baie ander dinge. En daarom is ons eintlik ontsettend bevoorreg om in 'n gemeente soos Tygerpoort te wees waar ons die mooi verhaal van wat die Here met ons gemeente doen kan vertel en kan groei beleef en kan sê ons is 'n gemeente wat opgewonde is en nuwe goed aanpak en uitsien na dit wat voor lê, en dis 'n wonderlike ding, want dit is nie oral so nie. So ons wil sommer vir oggend vir die Here dankie sê vir 'n wonderlike jaar in Tygerpoort. So kom ons gee sommer net so 'n oomblik waar elkeen van ons sommer ons oog kan toemaak en op ons eie kan bid. Daarna gaan Wouter vir ons bid en dan gaan ons staan en dan gaan ons sing. Kom dank nou almal God sommer vir die Here net dankie te sê dat hy vir ons so seën. Here, dis 'n voorreg om hierso in Tygerpoort te kan wees en saam te kan dink oor wat ons die jaar gedoen het en weet, dis alles genade uit die hand uit en ons weet, dis nie iets wat ons vir onsself doen nie, dis alles ter wille van die koninkryk. En help ons Here om alles wat ons hierso sê, nie net te sê om te brag nie, maar dat ons dit sê omdat dit vir ons energie gee, omdat ons weet ons is besig met u dinge. So vra Here dat u elkeen sal seën wat in hierdie gemeente is, en dat alles wat ons aanpak ook, so die koninkryk sal duidelik en sigbaar maak vir die mense wat na ons kyk. Ons wil u dankie sê vir die leierskap, ons wil u dankie sê vir elke gemeentelid, elke kind, elke persoon wat op een of ander manier bydra tot hierdie boodskap. Ons bid dit in die naam alleen, amen. Vir 3 of 4 weke in die gemeente staan ons stil by hierdie reeks van rus, wat ons bietjie hierdie mooi tuin hier voor het met die bankie, en dit was julle eintlik om julle lus te maak om op hierdie bankie te gaan sit en al so bietjie te lees en af te sluit en te besef ons stap so na die einde van die jaar toe, en ons begin so bietjie dink, hoe het my lewe in hierdie jaar gelyk en waarmee het ek myself besig gehou en waarvoor het my tyd gegaan en hoe gaan dit op hierdie punt eintlik met my? Voel het of jy, ek sê in die eerste diens, ek het 'n dogtertjie wat tande sny, so miskien is dit dit, maar in baie van die vergaderings voel het of ek 'n vierhoutjie stokkie nodig het om my oë op te hou, want jy kan net nie wakker bly nie. Mense is nogal moeg en uitgeput hierdie tyd van die jaar, en daarom het ons gekies om hierdie tyd so 'n bietjie oor rus te praat, oor hoe sluit ons af en hoe kyk ons na 'n nuwe jaar. En as ons so oor dit gesels, is dit vir my so gepas om vir oggend stil te staan by 'n ou gebruik. En dis eintlik 'n gebed wat die gemeentes en wat kerke al vir 500 jaar lang gebid het. En as hulle hierdie gebed gebid het, was dit omdat hulle meer bewus wou word van God, omdat hulle hom in hulle lewens wou ervaar. Nou, ons het vir 4 weke gepraat oor rus, omdat ons gesê het, iewers is dit nodig vir jou om tot stilstand te kom. Om net weer vir jouself te kan vra, waar is jy? En waar is God in jou lewe?
Maar die lekker, want oor die foon hierdie week het ek vir my broer gesê, ek preek vir oggend van die examen of consciousness. En toe sê hy vir my, ek is so bly ek is nie in jou gemeente nie. Want ek sou eerstens nie geweet het wat dit is wat jy van praat nie. En tweedens weet ek nie of ek dit sou wil gaan oefen het nie. Dink ek is, jy moet so boete wat so eerlik vir jou kan sê. Maar wat goed is van hierdie examen of consciousness is, dis 'n gebed wat jy kan bid om God uit godsdienst uit te haal en uit 'n Sondag ritueel uit te haal en om hom deel van jou elke dag lewe te maak. En dis tog wat ons as gelowiges baie keer die meeste mee sukkel. Mense sal so baie keer by my kom sit en sal hulle sê, "Karen, ek is al vir 30 jaar in 'n gemeente, ek doen die kerkding al vir jare, maar dis moeilik vir my om te weet hoe is God in my lewe teenwoordig of hoe ervaar ek self die Here?" En daarom toe Sint Ignatius hierdie gebed geskryf het, het hy eintlik vir ons in die kerk so mooi amper tool gegee wat ons kan gebruik om te kan praat en om naby aan die Here te kan voel. So kom ek lees dit eerstens vir ons sodat julle net kan sien wat dit is. Wat is die examen of consciousness? Hulle sê jy moet rustig gaan sit iewerste en bewus word van God se liefdevolle teenwoordigheid. Nou, ons het nou die laaste Sondag en ons het hierdie week weer 'n diens waar ons 'n bietjie stil oomblikke gee. En dis nogal 'n moeilike ding, nê, om regtig te sit en stil te word. Dit is asof as jy in daai oomblikke stil sit, dan kom jy agter eintlik hekte in jou kop en jou toon en jy het 'n spier en jy het iets wat jou druk, wat krap en alles kom eintlik uit as jy ewe skielik vir 5 minute net moet stil sit. En daarom help hierdie examen of consciousness ons nogal, omdat dit vir ons iets is wat ons kan doen terwyl ons so stil sit. So vir eers gaan jy nou lekker rustig sit en jy gaan sommer net voel hoe jou arms en jou hele lyf rustig word en dan gaan jy met dankbaarheid terugkyk op jou dag wat verby is. So jy gaan dit iewers in die middag of in die aand doen waar jy stop. En as jy so met dankbaarheid terugkyk, sê hulle, herleef jy jou dag oomblik vir oomblik en jy weeg elke oomblik op. Hulle verwoord het anderste, dan sal hulle sê, jy moet jou dag amper soos 'n fliek voor jou laat afspeel. En dan moet jy kan bietjie buite dit staan en kan kyk, maar wat het met my gebeur? Hoe het ek opgetree toe dit met my gebeur het? Wat het hierso in my hart aangegaan toe daai persoon dit gesê het? Wat se emosies het nogal my gedagtes oorheers in hierdie dag wat verby is? En as jy so kyk na hierdie, dan kom jy agter net waar jou gemoed en jou kop is, en of daar dalk eers 'n plek of 'n oomblik was waar jy kon tyd maak vir God. En dan sê hulle, moet jy kies jy een of twee oomblikke of optredes of emosies wat amper vir jou die meeste uitstaan. Nou jy weet hoe is dit as jy gaan terugdink oor jou dag, gaan dit daai bekleierery op kantoor wees of wat jy vir jou dogter oor die foon gesê het of wat jy met jou ma moes gepraat het, maar daar gaan iets wees wat vir jou uitstaan van die dag. En dan moet jy daai emosies vat en jy word bietjie dieper stil met dit. En jy probeer dit so 'n bietjie deurhardloop om te sê, maar presies wat het met my gebeur in daardie oomblikke? En dan, laaste punt sê hulle, kyk jy met afwagting af na môre. Want as jy die vermoë aanleer om so 'n bietjie dieper na jouself te kyk en dieper te kyk na wat met jou in jou lewe gebeur, kan jy op 'n baie beter manier eintlik stil word en sê, maar wat doen ek môre? Hoe gaan ek van nou af vorentoe optree? Nou, Sint Ignatius, as hulle vir mense gevra het, hoekom is dit nodig vir ons om hierdie gebed te bid? Hoekom is dit nodig vir ons om hierdie te doen? Dan is al 'n mooi storie wat hulle vertel het. Hulle het gesê, dis soos 3 mans wat al 3 presies dieselfde werk doen. En iemand kom by hierdie 3 mans aan en hy vra vir hulle almal dieselfde vraag. En die vraag is, waarmee is julle besig? En die eerste man se antwoord is, ek kap klippe. En die tweede man se antwoord is, ek verdien net my salaris. En die derde man se antwoord is, ek is besig om klippe te kap, maar hierdie klippe gaan gebruik word. En dan gaan met hierdie klippe gaan daar 'n kathedraal gebou word. En in daai kathedraal gaan die mense iets van die Here ervaar. So dis so 'n bietjie om van 'n ander hoek af te kyk na wat aangaan of waarmee jy besig is. Hierdie gebed help ons daarmee. Dis nie dat daar ewe skielik in jou lewe ander goed gaan gebeur of laat God ewe skielik meer teenwoordig word nie. Dis ons wat net fyner ingestel word op die goed wat al jare lank met jou gebeur, om God net eintlik te kan raak sien en om te kan ervaar. Nou Sint Ignatius se mantra of se woorde waarvoor hy eintlik bekend was, was dan dat hy gesê het, Jesus of God is in ons teenwoordig. En hoe meer bewus ons daarvan word dat God in ons is, kan ons hom eintlik in die mense om ons en in die omstandighede om ons ook begin raak sien.
Nou, van die Bijbelse tijd af is dit zeker die moeilijkste ding om rarig te doen. Om rarig te kunnen zeggen, ik zie raak dat God in die mensen om mij en in mijn eigen leven tegenwoordig is. Ik heb twee teksten samengebracht om het vanmorgen vir julle te wijs. En dat is eigenlijk zoveel meer. Je kan gerust gaan lezen hier die Bijbel en al zoveel stories wat jij gaan achterkomen. Maar hier God ingetreden of hier God zichtbaar geworden. Maar hier is niet twee van het vir vanmorgen. In Genesis 28 vers 16 tot 17 staan daar, Jakob het wakker geskrik en gesê, die Here is op hierdie plek, en ek het dit nie besef nie. Jakob het bang geword en gesê, hoe skrikwekkend is hierdie plek? Dit is niks anders nie as die huis van God. Dit is die poort van die hemel. Ek hou van die woorde, die Here is op hierdie plek, en ek het dit nie besef nie. Het jy al so'n oomblik in jou leven gehad, wat jy miskien saam met jou vriende sit en kuier, of jy is op jou gunsteling plek, wat vir jou die mooiste plek is, waar jy kan wees, dalk sit iewers by die see of in die bosveld, en ewe skielik vir 'n oomblik, kom jy net achter, ek is diep bewus van Godse teenwoordigheid. Ek is bewus dat God hier is in hierdie oomblik. Nou, dis daai oomblikke, wat soveel meer in ons leven kan word, is ons genoeg soek na die Here se teenwoordigheid. En dan die volgende gedeelte is sommer hierdie een uit Lukas uit, Lukas 24, waar ons staan, op diezelfde dag was twee van hulle op pad na 'n dorpie met die naam Emmaus, 12 kilometer van Jerusalem af. Hulle was in gesprek met mekaar oor al hierdie dinge wat gebeur het. Terwyl hulle so gesels en gedagtes gewissel het, het Jesus self nader gekom en met hulle saamgeloop. Maar hulle oë is verhinder om hom te herken. So Jesus het self nader gekom en met hulle saam geloop, maar hulle oë was verhinder om hom te herken. Ek dink ons allemaal wens dat in die nuwe jaar kan mens Jesus' oë en perspektief op ons lewe hê. Op die lekker en die mooi en die goeie oomblikke, maar tot op die moeiliker oomblikke waar ons wonder, hoekom gebeur hierdie nou met my? En ek dink ons kan net sy perspektief en sy teenwoordigheid ervaar, is ons geoefen is daarin om hom te kan raak sien. En dis hoekom hierdie gebed so mooi is. Ek sien hierdie naweek en ek het dit nou sommer in hierdie week al so 'n bietjie begin oefen en dit maak het nou lekker prakties vir ons, maar daar is tot 'n app wat jy op jou foon kan aflaai. En hierdie app se naam is Reimagining the Examen. En as jy dit aflaai, kan jy enige plek waar jy is, kan jy dit oopmaak en daar is vir jou 'n teksversie wat jy kan lees of vrae wat jy vir jouself kan vra of iets wat jy mee kan stil word wat jou net gaan kan help om vir 'n oomblik te stop. Van God bewust te word en miskien net te vra, waar is ek? Wat gaan aan in my lewe? En is lekker dat dit soms so op 'n mens se foon is, dat jy dit oral saam met jou kan vat. Ons sê vandag, dankie vir die Here. En ons stop eintlik en ons sê, ons kyk vir so 'n bietjie terug en ons sien sy hand in hierdie gemeente. En ons as predikante se wens is, dat julle sal terugkyk en sal sê, ons sien dit ook in elkeen van ons se persoonlike lewens, dat God regtig teenwoordig is. Ek wil vir ons afsluit in 'n baie mooi gebed lees van Walter Bruggeman. Hy het hierdie gebed geskryf en hy het gesê, dis wat baie keer in ons harte gebeur, hoe ons soek vir God, hoe ons wonder waar God is, en dan hoe ons hom ook ontdek. Hoor hierdie mooi woorde wat hy skryf. We arrange our lives as best we can, to keep your holiness at bay. With our pieties, en ek moes daai woord gaan soek het, want ek het nie geweet wat dit meen nie, maar dis eintlik ons godsdienstigheid, so dis al daai wat ons probeer godsdienstig wees. With our doctrines, our liturgies, our moralities, our secret ideologies, safe, virtuous, settled. And then you, you in your dreams, you in your visions, you in your purposes, you in your commands, you and our neighbors. We find your holiness not at bay, but probing, pervading, insisting, demanding, and we yield, sometimes gladly, sometimes resentfully, sometimes late or soon. Dis vir my so mooi dat Walter sê, ons soek na God. En ons probeer om kry in soveel van die grand kerkgoed, as ek nou daai woorde kan gebruik. En ons probeer so baie keer dink ons wil naby aan hom kom, maar in al hierdie goeders hou ons hom eintlik altyd maar so half op 'n afstand. En dan is daar sekere oomblikke in jou lewe wat jy dalk nie gaan kan verwoord nie, maar hoe God net nader aan jou beweeg.
hoe jy net diep bewus word van sy teenwoordigheid. Mag ons nuwejaarswens en sommer ons vakansiewens wees terwyl ons rus, om te soek vir God, in elke oomblik en in elke dag. Kom ons bid saam. Here, vanmôre kom sê ons met dankbare harte, dankie dat ons u in hierdie gemeente kan sien. Here, en is van ons wat vanmôre sê, as ons terugkyk op ons jaar, is ons dankbaar omdat u daar was, en omdat ons weet u is steeds hier. Maar hier is ook van ons hier vanmôre wat sê, ons verstaan nie wat alles met ons gebeur het, en hoekom dit so gebeur het nie. En ons soek op 'n diep manier, na of u net eg is. Mag ons u kry. Mag ons tyd maak om stil te word op die regte oomblikke in ons lewe. Mag ons die regte vrae vra en mag ons nooit ophou soek nie. Amen.